baie lekker geniet jou troue. Alles teer kan voortgaan vorentoe. En ook julle duim van God ryk te sien. Hallo Jason en Rolanda. Baie geluk met vandag. Mag julle vreugde en mag julle paadjie vorentoe net voorspoedig wees. En ja, ek is regtig waar, ons is baie bly vir julle paar. Uiteindelik is dit nou kan julle maar kom kuier, hoor. Ons sien uit daarna vir die eerste kuier en geniet die honeymoon en gaan groot. Lief vir julle. Lief vir julle twee, hoor.